Welkom by Finansiële Uitsending. Ek is Laurenza Eckart. Ek staan in vir Valdimar Pelser. Hy is volgende week weer terug in die ateljee. Ons sal selfs ook later met hom via Skype. Maar eers, hoe baie weet ons oor die COVID-pandemie en oor die regering se besluitnemingsprosesse? Watter data mag en mag nie die publiek bereik nie? Meer en meer mense vra vir groter deursigtigheid die hoof van die Suid-Afrikaanse Mediese Vereniging en ook lid van die ministeriële advieskomitee oor COVID-19, Dr. Angeline Kutse, sluit by my aan. Dr. Kutse, hoe bekommerd is jy oor die regering se geheimhouding? Ja, daar is ehm um, geen rede vir die regering om geheimhouding in hierdie geval te hê nie. Hierdie is 'n pandemie. Die inligting moet uit, dit moet daar buite wees. En die inligting wat deur die advieskomitee aan um, die minister gegee word is glad nie snaakse uh, uh, inligting nie, dit is nie geheimsinnhigheid nie. Daar is niks nie wat ehm um, kontroversieel kan wees nie. Ehm um, dit dit is nog steeds op die einde van die dag die minister se prioriteit is as 'n ehm sekerse of hy hierdie ehm um, data wat ons vir hom gee en die advies wat ons vir hom gee, of hy dit wil gebruik of nie. So hy's nie verplig nie. Maar hierdie inligting is belangrik dat dit moet uitwees daarbuiten want wat ons sien is dat die mediese advieskomitee se inligting is regtig baie akademies en daar's baie navorsing ingesit die die mense wat op hierdie komitee sit ehm so om binne by 60 van ons wat dit's verskillende afdelings van hierdie komitee in ehm um, alles baie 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 kundig. Suid-Afrika het van die mees kundigste mense dink ek in die wêreld. Veral as dit by gesondheidsorg kom. En ons het baie ervaring. Onthou ons kom uit uit die Ebola uit waar ons gaan help het. Ons kom uit die HIV uit, ons kom uit die TB uit. So ons het regtig baie ervaring. Maar wat nou gebeur is omdat hierdie hierdie advies van ons en ons het omtrent so hier om en by 70 advies stukke al geskryf vir die ehm um, minister. Ehm um, hierdie aftisse voor dan deur die minister gevat. Ehm um, en dit gaan hoor op. Ek is nie seker presies wat is die volgende ehm um, raad wats dit oor hierdie goed nie. Maar ongelukkig Wat dan gebeur is dat byvoorbeeld die departement van onderwys bring sy eie riglyne uit. Die departement van arbeid bring sy hulle riglyne uit. En so dui hulle ons nou maar net aan en almal bring hulle eie riglyne uit in instede daarvan dat ons na die mediese riglyne kry want op die einde van die dag is hierdie pandemie 'n mediese pandemie. En die ouens wat dan meers die meeste geskik is om om raad te gee is jou dokters en jou jou mediese En dat is wat ons dan zien wat bezig is om te gebeuren. Is er die raad en advies waar die Comité aan de regering geeft dat dit wat geheim wordt? En waarom ja. is het belangrijk dat ons dit moet weten? Je moet weten dat dit in het openbare domein wees, Want niet net dat dit een um, belangrijke inlichting is. Nie. Maar dit, is, dit kan dan ook op wezen voor debatteren. Zoals mensen, ik praat nu niet altijd van Tanni van ik plaats niet. Maar zo so, is dat ander... ehm um, eh uh, uh, slim mense en akademie se vir ons kan sê luister dink 'n bietjie anders hier oor het julle al na hierdie gekyk jy weet daar's daar's altyd 'n nuwe paar vars o wat vir ons kan help en laat ons almal as 'n kollektiewe groep dan hierdie bus deurtrek wat ons nou mee wat ons nou mee sit maar hierdie bus se wiele is besig om af te val dokter was jy al ooit geskok deur van van die raad of advies wat gegee is wat die regering geignoreer het Ja alere ignoreer nogal van die raad. Ehm um, wat ons eintlik meer ontstel al is dat daar word deur dan hierdie hoor komitees ehm um, ek weet regtig nie wat as hulle name nie ek uh, jy weet dit is nie die COVID komitee nie, dit is 'n ander komitee wat wat dan wat is 'n politieke komitee wat dan op die ou einde besluite nee. Dan word daar gesê dat die advieskomitee dit gesê, maar jy weet dan is dit ons dan sê ons maar ons het nie eens op hierdie goed iets gesê nie. Ons het nie eers ons is nie eers gevra om daaroor te praat nie. So asseblief moenie ons hier insleep in 'n ding in wat ons niks mee te doen het nie. So, Veral in die begin was daar reële paars suiker suiker voorvalle geweest. Ehm um, dis nou beter, maar soos ek sê, hierdie advies ehm um, moet in die openbare domein wees. Ons moet daaroor kan debatteer. Ons moet 'n uniforme beleid hê. Ons kan nie al die departemente daar buite hulle eie beleid het en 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 net maak soos wat hulle wil nie. Want die gemiddelde Suid-Afrikaner is nie dom nie en hulle raak hulle sit so na hierdie goed en kyk, jy weet, hierdie oom van die plaas sit so en kyk en dan sê hy maar hierdie min, hierdie ministers weet nie wat hulle doen nie. So jy weet jy wat, ek moet nou maar vir myself sorg. So ek gaan nou doen wat ek dink is vir myself reg en bogger die res. En dit is wat ons zien. Um, wat gebeurt? Zoals die maskers, alle goed, die wat moet gedragen worden vooral op die, um, in, in, in die, in die in die taxis, en in die winkelcentrums in goed. Die mensen is niet meer lust af We zien is bijzonder weg te bewegen. is een rare gevaarlijke ding. Dokter, net speelt politiek een grote rol. Denk, denk jij ja. in de regeringsbesluitnemingsprocessen? Ja, ik ja, denk hier is beide politiek. Ek dink ehm um, hierdie die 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 mediese aspekte speel 'n rol, maar die die oorgrote besluitneming is polities. Dit is nie soseer op wat is in die beste belang van die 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 Suid-Afrikaners daar buite nie, uit 'n mediese oogpunt uit nie, maar meer uit 'n politieke oogpunt dink ek word daar besluite geneem wat net absoluut gins en maak nie. Ek weet net om 'n voorbeeld nou te gee van ehm um, die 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 Nosrek wat met groot gejuig aangekondig is dat dit gaan 'n uh, 'n uh, 'n uh, kwarantain en 'n uh, isolasie sentrum wees. So wat nou gebeur het is so 2 weke terug het van die akademiese hospitale en privaat privaat hospitale begin om 'n beroep te doen om te sê luister kan ons net mense kry wat asseblief as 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 ehm sou wil volunteer om daar te gaan werk want daar gaan niks aan nie. Hoe kan dit gebeur? Dokter het gesê baie dankie vir tyd vanaand bly en geskakel. Van die onderwerpe wat ek saam met gaste takel, sluit in: Wat is 'n basiese inkomste toelaag en hoekom begin die regering in die rigting daarvan dink? Hoe wyd verspreid is vals profile, rasseaanhitsing en politieke waninligting op sosiale media? En die regering sê hokkie vir staatswerkers verhogings, want die geld is op. Watter dramas kan dit veroorsaak? sien julle net na hierdie advertensies.